onvervulde verwagtinge in Dawid 6 100520 hoe om te reageer as jou verwagtinge nie ontmoet word nie en hoe om in jou harte plekkie te los vir wanneer God jou stoutste verwagtinge wil oortref ons almal het al hierdie nuwe jaar met groot entoesiasme ingetrek met vuurwerk vertonings en allerlei partytjies saam met die nuwe jaar was daar ook allerlei verwagtinge dat hierdie jaar Beter sal wees as die vorige een. Die meeste van ons hoop het van jaar stikke beter sal wees as laas jaar nie stikinder nie. As ons net swaarheid vorentoe verwag, is dit maar 'n hopelose uitkyk op die lewe. Een van die gawes wat die Here ons gegee het, is die gawe van verbeelding. Ons kan dinge sien en verwag wat nog nie daar is nie. Ons doen sekere dinge in die lewe met die verwagting dat daar goeie resultate van sal kom ander mors osmos ons tyd. En Romarie stel hierdie verwagting waarmee Christene leef so. Faith expects from God what is beyond all expectation. Ons weet dat God ons verwagtinge verging oortref, maar daervoor het mens geloof nodig. 'n Vertroue op God dat hy steeds in beheer is. Paulus verduidelik dit so aan die Grieke daar in Korinte maar die oog nie gesien en die oor en die gehoor het nie en wat in die hart van 'n mens nie opgekom het nie dit het God gereedgemaak vir die wat hom liefhet. As jy so gaan Google vir die woord verwagting, sal jy sien dat die oorgrootte meerderheid van ons wêreld se sogenaamde wyseredaaroor negatief van aard is. Mense is teleurgestel met hulle lewens. Hulle voel dis beter om niks te verwag nie. Want hulle is bang om weer teleurgestel te word. Daar is meer fatalisme as hoop in ons wêreld vandag. Dalk omdat ons maklik ons hoop sit in die verkeerde goed of dinge. Party mense probeer so om die verwagtinge van ander mense te ontmoet dat al hierdie verwagtinge van ander so stralies begin word wat hulle eerder aan bande lê en keer dat hulle dit kan word wat God bedoel het hulle eintlik moet wees. As gelowiges hoef ons net te leef vir die goedkeuring van een persoon. Ons hemelse Vader. Dawid het vroeg al geleer dat hy net vir God hoef te beïndruk deur gehoorsaam te wees aan hom. Hy wou dus net doen wat God van hom verwag. Hy was gewoon vir God haar hartpleeg voor hy's aangepak het. Maar dit het hom nie gevrywaar van teleurstelling in mense nie. Koning Saul was daarop uit om van Dawid ontslaa te raak en het hom as 'n bedreiging gesien. Van dat Dawid tot volgende koning gesalf is, totdat hy uiteindelik op die troon belond dit. Dit het, het 'n goeie 20 jaar verbygegaan. Hy moes leef met 'n verwagting dat God sal doen wat hy beloof het, selfs al lyk die realiteit heeltemal anders. Selfs al lyk God se kalender anders as sy eie. Wat maak jy as jou verwagting nie gou vervul word soos jy gehoop het nie? Hoe beïnvloed dit jou geloof in God? Na die laaste onderonsie by die grot van Engedi waar Dawid se siel se lewe gespaar het, Sou mens verwagte dinge van nou af regsal verloop. Dat hulle daar aan maatjie sal wees of ten minste mekaar sal uitlos. Mens verwagte dinge nou beter sal gaan vir Dawid en sy manne. Maar net in die volgende hoofstuk sien ons weer hoe verwagtings teleurgestel word en dan gebeur iets onverwags. Dawid beleef maanskyn en rose op die mees onwaarskynlikste plek. Want dan is stuur deur die vroeë jare van Dawid se lewe Kom ons af op 'n episode wat min mense al gelees het of iets van weet. Dit is die storie van Dawid en Abigail. 'n Storie wat al die elemente van 'n goeie thriller en drama bevat. Daar is intrige, onregverdigheid, konflik, woede, wraak, poging tot moord, smekings om genade, skielike dood en 'n onverwagte romanse. Alles binne een hoofstuk. Dit is soos 'n episode uit 'n TV-reeks soos Sewende Laan, behalwe dat hierdie storie werklik so afgespeel het. Voor ons begin so netjie in die storie spring, kom ons kyk eers na die groter konteks waarbinne hierdie gebeurtenis afgespeel het. Ons kan nog onthou hoe Dawid sy lewe gespaar het daar in die grot by Engedi in 1 Samuel 24. Deur net 'n stuk van sy mantel af te sny in plaas daarvan om hom se muur dood te maak. Die twee man het nie vriende geword daar nie, maar as tog elkeen in sy eie rigting daar weg. Met eintlik vind ons Dawid en sy manne waar hulle weggetrek het vanaf die Dode See na die woestyn van Maon terwyl Saul terug is na sy paleis daar in noorde by Gibea. En Dawid het dalk 'n sug van verligting gegeen ontspan. Dis was hy nie voorberei op die teleurstellings wat nou sou volg nie. En het kamp opgeslaan naby die plaas van 'n rykman met die naam van Nabal terwyl in sy gebied was, het Dawid aan sy manne gesorg dat geen skade oor Nabal se vee en skaapwagters kom nie. Hulle seker gemaak dat enige rowers en opportuniste hulle rieme styf geloop het. Hulle was as ware soos 'n ongevraagde sekuriteitsnet oor Nabal, of soos 'n elektriese heining wat al die kriminele elemente uitgehou het. Ons word vertel dat Nabal 'n ryk man was. Die Hebreëse woord wat vir ryk gebruik word, beteken letterlik swaar wat in moderne taal vertaal kan word dat hy oorlaai was. Hy was skatryk. Hy het 1000 bokke gehad en 3000 skape. Nabal se naam beteken ekter in Hebreeus sot of skaapkop of idioot of dwaas. Wanneer iemand met hom gepraat het, het hulle letterlik sy karakter beledig en bevestig. Hey Joppompoen, en Samuel 25 vertel vir ons dat Nabal nie 'n vriendelike faabond was nie. Hy het geleef so sy naam hom beskryf het, naamlik 'n dwaas. Die man se naam was Nabal. Hy was van die Caleb stam. Sy vrou se naam is Abigail. Sy was 'n mooi en slim vrou, maar hy was 'n hardkoppige en gemeene vent, sê hierdie vertaling. Nabal was bekend vir sy selfsugtige hart, iemand met 'n gemeene strek in hom. Iemand wat nie mooi dinge deurgedink het nie. Hij was koerszoekerig, zelfgecentreerd, allemaal moest naar zijn pijpendaans. Iemand wat zijn positie van welvaart misbruikt om op ander te trappen. Uh, partij zou hem zelfs een frekkige vark van een mens achter zijn rug het. al was hij scatterig. Het is niet een goede combinatie, maar hij heeft daarom een mooie vrouw gehad. Zijn vrouw Abigail, zijn naam betekent bron van vreugde. Zoals we verder zullen zien, was dit nogal gepas. Ver drie noem twee uitstaande dinge van haar. Sy was mooi en slim. Hulle sê teenoorgesteldes trek mekaar aan en Naabal en Abigail kon seker nie meer verskillend gewees het nie. 'n Gemeene ryk vent was getroud met 'n intelligente en pragtige vrou. Hoe sou so iets gebeur het? Ons weet nie. Wat ons wel weet is dat die liefde blind is. Of dalk was dit 'n gereelde huwelik soos mense vandag nog teekom in die Midde-Ooste. Nog 'n feit sal ons help om die storie beter te verstaan. Dit gebeur in 'n seisoen af vir die tyd wat mense skape geskeer het. En dit was altyd 'n feestelike seisoen. Dis die tyd wanneer jy die wol van die skape in kontant kan verander en dit was 'n tradisionele tyd van gasvryheid en vrygewigheid. Daar was 'n ou gewoonte dat wanneer die skape geskeer word, jy presente uitdeel vir diegene wat die skape vir jou opgepas en beskerm het. So begin die storie van Dawid met 'n paar van sy manne na Nabal stuur om te vra vir hulle deel van die beloning. Dit was keertyd en daar was genoeg welfaart vir almal. Hy stuur vir Nabal sy komplimente en goeie wense. In Samuel 25 vers 5. Hy stuur 10 jong manne en sê vir hulle: "Gaan na Nabal toe in Carmel en sê vir hom: Ek stuur groete. Uh, sê vir hom ek wens hom alle voorspoed toe vir hom, vir sy familie en vir sy boerdery." Herinner Nabal dan ook dat hy in sy manne oëge oor sy skaape en manne gehou het en gesorg het dat hulle niks oorgekom het nie. Selfs al het Nabal nie vir sy hulp gevra nie. Later sou een van Nabal se diensknegte dit verifieer, deur te sê dat dit waar was, dat Dawid te sy manne soos 'n muur van beskerming was teen die rowers wat hulle kon aanval. Sê vir hom ek het gehoorde skeerheid. As hy vir sy werkers vra, son hulle hom vertel dat ons sy skaapwagters altyd goed behandel het as hulle in ons omgewing was. En al die tyd wat hulle by Karmel was, het daar nooit 'n skaap weggeraak nie. Daarom verwag ek dat hy hulle vriendelik sal ontvang. Dis buitendien 'n feesdag. Sê vir hom ek vra beleef dat hy vir my en vir julle sal gee wat hy kan. Terwyl Daud so manne met Nabal praat, was Daud buite in die veld besig om 'n vuur te maak. Hy waarskynlik verwag waarskynlik lamb chops verwag 'n fees van goedheid. Maar daar sou geen fees wees nie. Nabal se reaksie teenoor sy manne is met groot besonderhede neergeskryf. Die uitspraak van 'n ryk man wat fere voel verander. Nabal sê toe vir Dawid se mense: "Wie is die Dawid? En wie is die seun van Isaïm miskien? Vaderland, daar is destyds ook so baie slawe wat van hulle baase af wegloop." dinkel nou regtig ek sal my brood en water en die skaape wat ek vir my skêders geslag het vat en dit vir die mense gee wat ek van ginnedag ken nie Nabal het sy naam gestand gedoen met sy ongemanierde uitspraak. Jy sê nie sommer iemand sleg wat eendag die koning van Israel sou word nie. Nabals optrede, Dawid was in die krop gesteek en hom rooi om die krag laat word. Die boek Spreuke gee vir ons so kykie met wat op daardie oomblik kon gebeur het spreuke 20 vers 2 Die woedebuie van 'n regerder is net so angsbeikkend soos 'n grommende leeu. Wie hom teëgaan, kan sy lewe verloor. Nabal sou die waarheid van daardie wyse woorde eers tans beleef. Hy het twee foute gemaak. Uitgeweier om goed te wees vir Dawid as sy manne en hy het Dawid se pa Isai beledig. Hy het presies geweet wie Dawid was. En Dawid was nie 'n onbekende hierjeni nie om sy pa te beledig was 'n groot fout want Dawid, net soos ons, was nie iemand wat sūit so sommer maklik sou vergeet nie. Dit was soos vuur in die kruid vat, soos olie op die vuur. Dawid se reaksie was onmiddellik en vreesaanjaend. Kry julle swaarde manne, sê Dawid gesê. Elkeen het sy swaard in sy lyfband gesteek, Dawid ook. Omtrent 400 manne het saam met Dawid gegaan en 200 het agtergebly om die goed op te pas. Daar het was moorkwaad oor hierdie behandeling en woorde van Nabal. En hy was vasbesloot om hierdie fawe onteleste gaan leer dat hy nie sou vergeet nie. Sy krankies sou braai. Die gord was gaar, die koel was deur die kerk. Dit was neusie verby vir Nabal. Hy gord nie swaarde aan vir 'n vriendelike gesprek of onderhandeling nie. En jy vat nie 400 visserige hongerstraatvegters saam om 'n geskilletjie mee op te los nie. Die kans op oorwinning was 400 teen 1 ten gunste van Dawid. So dat Nabal nie 'n kans gestaan het teen hom en sy gewapende mag nie. Dis omtrent soos om 'n kakkerlak met 'n hal geweer te wil doodmaak of 'n lastige vlieg met 'n battery mesiele aan te vat. Hoe moet mens dink oor Dawid se reaksie? Dawid het seker goeie rede gehad om kwaad te word en sy eer te verloor, maar hy het geen reg gehad om wraak te wil neem nie. Dit sou seker beter gewees het om sy skouers opstrek en besluit daai ou is 'n ware padvark en misbaksel. Kom ons vergeet van hom en trek weg. Dan sal hy gou agterkom en nodig hy ons eintlik gehaat het. Maar Dawid het nie. Voordat verder gaan in die stories, wil ek dalk help om te onthou dat Dawid net 'n paar dae van tevore Syl sy se lewe gespaar het in die grot by en en Gedi. Daar het eh uh, Dawid 'n groter rede gehad om Saul te wil doodmaak en hy die perfekte geleentheid gehad daarvoor. Maar hy het nie daar wraak geneem vir al die seer wat Saul hom aangedoen het nie. Nou kom Nabal op die toneel met een onvriendelike daad wat Dawid die joui inmaak. Dawid se woede borrel sommer oor, soos hy gereed is om hom man en muis te gaan uitroei. Nabal was 'n onbekende, niemand op die agenda. Iemand het hom sou miskyk as dit nie vir sy welfaart was nie. Maar hy het duidelik 'n groot irritasie geword sonder om te weet. Trap hy 'n paar van Dawid se landmyne en word hy die fokus van al Dawid se woede na maande van frustrasie, invlug en verliese en swaar verlies kry en wraak. Dawid die genadige word nou skielik Dawid die wraakgierige. Dis asof Nabal 'n rooi lap voor die bul se gesig gewaai het en hy het aan die lewse stert getrek en nou spring daar die leeu om om vir hom die grootste les van sy lewe te leer. Nabal was gedoen en hy het dit nie eens geweet nie. As Abigail nie tussenbeide getree het nie, sou Dawid vir Nabal in 'n bloederige papery verander het. Dawid het rooi gesien en hy was op die oorlogspad. Ek wonder hoeveel kere dit nie al vir ons voorgekom nie. Jy verduur die hele dag se so swaar kry en houe by die werk en dan skielik trap jy op een van jou kinders se Lego blokkies en alles ontplof skielikus klein Jan aan 'n dip moeilikheid en moet hy lieverns nie sy gesig wys nie of hy word in nagedagtenis en 'n inlas foto op die familie album. Jy hanteer 'n hele dag se stres en dan gebeur daar iets kleins wat die kameel se rug breek en jou oor die rand stoot, gewoonlik inderdaad iemand wat nie kan terugveg nie. Dis sulke tye waar die hond sterf, dis in die bene onder die kar moet verdwyn en wat almal in die huis die onweerswolke kan aanvoel. Die atmosfeer is dik en kan nie met logika gepaai word nie. Selfs jy wederhelf moenie eens probeer om in sulke tye in te meng of opinies te gee van hoe absurd jou reaksie is nie, want jy wil net maak en breek. Jy is woedend en soek 'n uitlaatklep. Dit is asof al die stres en viesheid en frustrasie uiteindelik 'n uitlaatklep gevind het. Maar nee, so iets het jou seker daarom nog nooit oorgekom nie. Die skokkende storie is egter nie Nabal se onvriendelike aanmerkings of beledigings nie. Jy kan nie eintlik iets anders verwag vanaf 'n skopbejak nie. Maar die skok is hoe skielik ongekontroleerde, onbeheerbare woede op die toneel verskyn het en verdaag het verander het na 'n moordenaar. Iemand wat net 'n spatseltjie van Nabal wil maak op die woestyngrond. Dit is skokkend hoe maklik dit vir ons is om om te swaai vanaf iemand wat in beheer is van sy stres en uitdagings na iemand wat buite beheer onlogies begin optree en 'n pad kies wat niks goeds vir enigiemand inhou nie. Met die skaakbord reggeskuif vir 'n bloederige uitwinningsveldtocht teen Nabal, betree Abigail die toneel. Wat sy sê en doen wys uh, hoe sy moed en genade bewys onder druk. Sy dink vinnig en haar wyse optrede ontlon die situasie voor baie mense skare aangedoen is. Sulke vroue behoort onder die groot helde van die Bybel. Sy gryp in, sy lees die skrif aan die muur en besef haar ou man het alweer vir homself 'n graf gegrawe. Hierdie keer is sy so diep in die moeilikheid dat hy dit nie eers besef terwyl hy smil aan sy skaapjobs nie. Abigail het geweet dat David se manne honger en moeg was en sy kry gou 'n feesmaal reg vir 400 woedende manne. Die pad na 'n man se hart gaan deur sy maag, sê die wysheid van die volksmond. Hoe stop jy 400 manne op die oorlogspad? Jy gee vir hulle iets lekkers om te eet. Die fees sluit in brood, wyn, lam, graan, roosentjies en vye. Dit was die antieke weergawe van Talabat koerier aflewering. Sy verpak die hele spulletjie en ry daar wat aan sy manne tegemoet, nie op haar motorfiets nie, maar op haar donkie. Sy maak hulle magies vol totdat hulle nie meer lus is vir veg nie. En praat Dawid daaruit om haar man te kom doodmaak. Haar optrede herinner mens aan die woorde van Spreuke 16. Woedenne baas kan jou groot ellende veroorsaak. Tree altyd kalm op. So sal jy 'n moeilike sosiasie goed kan hanteer. Wie 'n baas 'n goeie boekies is, kan goeie dinge verwag. Sy guns kan vir jou baie beteken. Abigail se poging om die aanvallende magte pai moet kos, werk sou waar. En dis so goed sy het 'n omkoopgeskenk gebruik om hom van sy plan te laat verander. Om geskenke te stuur het die woede weggedraai. Men sien hierdie versoening in aksie. Sy doen iets om haar man se sottlikheid ongedaan te maak. Ons dink gewoonlik aan Jesus se dood wat ons met God versoen het. Maar dit kan ook aan baie menselike verhoudings toegepas word. Om die saak te ontlont was vir haar prioriteit. Anders sou almal net verloor in 'n oomblik van woede. Gelukkig is die vredemakers in Psalm 25 vers 20. Hy het op 'n donkie gery en in 'n kloof afgegaan. David en Dawid, as hy manne was van die ander kant af op pad, as hy skielik op hulle afgekom. Dawid het juis geloop en dink ek het met ander woorde die fense goed verniet opgepas in die woestyn. Hy het nie enkele skaap verloor nie en nou kry ek stank verdank. God weet, net een van die mans of seuns by hom sal môre die son sien opkom. Nie. Dit is eintlik 'n komikelike absurde prentjie. Aan een kant van die bilt kom Abigail aangery met die sowstrein en aan die ander kant kom David oop punt toe aangejaag, hierdie stof sou staan met 400 van sy swaar gewapende manne agter hom aan. David se oë blits van woede en hy vat vat so aan sy swaard met genoegdoening. Ek gaan daai karnalie vandag 'n les leer dat om duur te staan gaan kom. Net soos hy oor die bilt gevlieg kom, kyk hy af in die pad en daar kom 'n beeldskone vrou aangery op 'n donkie. Huisels in die een hand en 'n piknikmandjie in die ander. Dit was Abigail op 'n reddingspoging. As daar ooit iets was soos 'n liefde met die eerste oogopslag, was hierdie die situasie. David kyk na al die kos, weet en hy sy manne honger is. Hy kom tot stilstand met sy bende voor Abigail, Quelind en Oopmond, daar hulle haar beeldskone prag aan. Dan doen Abigail iets vreemds wat hulle nie verwag nie. Sy klom van daardie donkie af en buig laag in die stof voor Dawid. Sy draai op nie doekies om nie, maar val in die deur in die huis. Sy vra Dawid om nie wraak te neem op haar nie, want sy is Nabal se vrou. Dawid was stomgeslaan. Sy mond gaan oop en toe soos 'n vis en hy weet omtrent nie wat om te sê nie. Hy het nog nooit 'n vrou soos sy ontmoet nie. Hy sou ook enigiets doen om haar gunste wen. Maar hy het net gestaan. Haar grootse karakter was duidelik sigbaar. Sy was skoon om tot aksie oor te gaan vrygewig met haar presente en wys in haar woorde. Dit was duidelik dat sy meer vir haar familie omgegee het as wat sy vir haar reputasie omgegee het. Wat nou volgens haar toespraak teenoor Dawid. As jy ooit gewonder het hoe om 'n woedende persoon te paai, kan jy nogal hierdie gedeelte fyn bestudeer. Met net die regte woorde en fyn aanvoeling ontlont sy 'n dodelike situasie. 'n Paar oomblike geleer sou alles op 'n bloedbad uitgeloop het. Maar met net 'n paar sinne bring sy hom weer tot sy sinne. Gesten sê sy, sy: "Dit is my fout. Blaam weer vir my." Alhoewel dit glad nie haar skuld was nie. Sy vat verantwoordelikheid vir haar man se sottelike optrede. Terwyl sy so naby daar aan sy voete op haar knieë staan sê sy, sy vir hom: "Dit is alles my skuld, meneer. Mag ek asseblief met u praat en sal u so vriendelik wees om na my te luister?" Dit daar kinders daar 'n man op Boenkopp is, 'n niksnit, 'n dwaas, is Kobbejak. U moet u tog nie stuur aan daardie niksnit van Innabal nie. Hy is net so sy naam sê, 'n dwaas. Ek het regtig nie die jong manne gesien wat u gestuur het nie. Sy is nie dislojaal teenoor 'n man met hierdie woorde nie. Sy beskerm hom daardeur deur die waarheid teenoor Dawid te erken. Dis so sy is en ons almal weet dit. Dan gee sy drie redes hoekom Dawid tog beslis hierdie sotse lewe moet spaar. God het my gestuur om te keur dat jy 'n dom besluit maak. Kyk, ek het vir jou 'n lekker slaai gebring. So waar is die Here lewend? So waar sit u, meneer? Dis die Here wat gekeer het dat u u eie reg gebruik en 'n bloedbad veroorsaak. Ek is ook seker dit sal met u vyande, met almal wat u skade wil aandoen, gaan soos dit moet nabal gaan. Hier is geskenk wat ek vir u gebring het. Ge gee dit gerus vir die jong manne wat altyd by u is. En vergewe asb lief die fout wat ek gemaak het. Die Here sal verseker vir u 'n koningskap gee wat lank sal aanhou, want u moet die Here se oorlog veg. 'n Ramp sal u nooit tref nie. Mens kan seker hierso 'n sien van die geduldige genade van God of die ingrype van God of die voorkomende voorsienigheid van God. Abigail erken net sy hier God gestuur is om te keer dat Dawid 'n moordenaar word deur ons late wil raak van Amon. Sy beroep haarself op God se groter genade deur by Dawid aan te dring om vergifnis te gee in plaas van oordeel. Laat die Here toe om jou gevegte vir jou te veg en jy sal elke dag wen. Moenie die reg in eie hand neem nie. Die tweede rede wat sy gee is dat God die een is wat wraak sal neem op die slegstes. Hy sal nie dat hulle met hulle sondes wegkom nie. Nadat mense is wat u agtervolg om u te probeer doodmaak, sal die Here u God u veilig by hom hou, soos 'n herder 'n klippie veilig in sy sak bære. Maar die lewe van u vyande sal die Here weggooi, soos 'n herder 'n klip met 'n slinger vel weggooi. Hy sit die opses advokaat en verwys na Saul se pogings om vir Dawid te probeer vang en bevestig dan net soos Jonatan dat God vir hom veilig sal hou in die land van die lewendes. Hy sal nog die koning word. God het hom beskerm en sal hom aanhou beskerm. Hy kon dit dus bekostig om so 'n bietjie goedheid en vriendelikheid teenoor Nabal te bewys, selfs al verdien Nabal dit nie. Met haar slingervel idiom met sy verwys na Dawid se oorwinning oor Goliat met net een klip. Dit is 'n subtiele manier om te sê as jy aanhou vertrou op die Here om jou gevegte vir jou te veg, sal jy elke keer wen. Jou gewete sal jou nie later pla nie. He. Sy het geweet dat sy optrede uit woede net een resultaat sal oplewer 'n gewete wat hom gaan pla. Hy sien dit, roei wil net baklei, wil net wraak neem, maar dink nie eers daaroor nie. Hy het nie vir God geraad pleeg nie, maar tree op uit sy vlees. Wanneer die Here vir u al die goeie dinge wat hy u beloof, waar maak en u aanstel as die leier van Israel, sal hierdie ding van Nabal nie in u pad wees nie. En sal u gewete u nie pla dat u eie reg gebruik en mense onskuldig doodgemaak het nie en as die Here vir u al die mooi dinge waar gemaak het, dink tog dan aan hierdie nederige vrou. Abigail herinner Dawid daaraan dat daar 'n groter prys is. Dat hy eendag 'n een koning word en wanneer dit gebeur, sou hierdie pipsqueak van 'n Abal nie meer saak maak nie. Wat wel sal saak maak is of sy hande en gewete nog skoon sal wees. Dit moet seker enorme geloof gekos het om sulke dinge vir Dawid te sê want op daardie oomblik was Dawid maar 'n woedende bendeleier, gevolg deur 'n klomp uitgeworpenes wat nie lekker ingepas het by die res van die destydse beskawing nie. Uitgesoekte manne, manne wat weggehardloop het van iets of iemand af, gesoekte manne. Maar sy het wel geweet dat Dawid God se man was en dat hy eendag sou regeer oor die nasie. En nie nog van Dawid se toekoms as koning Kon jy net nie beskostig om in te gee vir die versoeking om te wil wraak neem op 'n hier jy soos Nabal nie. Wraak mag dalk goed voel nou, maar later sou dit ons leg laat voel. Jy kan nie wen deur wraak te wil neem nie. So baie tragedies kon vir my gewees het en so baie gebroke verhoudings hoef nooit te gebeur het nie as mense nie uit hulle emosies gereageer het nie, maar ook die kop betrek het. So baie huwelike kon genesing ervaar het en so baie trane het nooit gestort gewees het nie as ons net vir 'n oomlik sou stop en dink voordat ons optree of praat of iets op sosiale media pos. Baie van ons het dinge gesê of gedoen vanuit woede en dan 'n duisend keer daarna gewens dat ons dit kon terugneem of nooit daardie ding gedoen het nie. Ons spreek uit Afrika soms met so op: The ex forgets, but the tree remembers. Om iemand te vergewe is die beste vorm van wraak neem. Nadat Abigail haar rede se gee het, kom die storie goud tot 'n klimaks waar Dawid saamstem met haar en vir God dank dat sy hom gered het daarvan om 'n groot fout te maak. Daarop sê Dawid vir Abigail: "Die Here, die God van Israel, moet geprys word dat hy jou vandag na my toe gestuur het. Jy is 'n baie slim vrou. Dankie dat jy vandag gekeer het." dat ek eie reg gebruik en 'n bloedpad veroorsaak. Ek sê vir jou, sou waar as die Here, die God van Israel, leef, hy het gekeer dat ek jou baie seer maak, want as jy nie so gou gemaak en my op die pad gekry het nie, sou nie een van die mans of seuns by Nabal môre die son sien opkom het nie. David het die goed wat sy vir hom gebring het aan Vaara gesê, jy kan maar huis toe gaan sonder om bekommerd te wees. Kyk, ek het gehoor wat jy vra en ek sal dit vir jou doen. Jy het jy gekopgelet hoe Dawid vir God prys? Hoe Abigail sien en haar inmengings sien as God se hand. Haar optrede sorg dat Dawid wysheid ontvang terwyl haar man Nabal se lewe gespaar word ten minste vir 'n paar dae. Sy het die waarheid van Spreuke uitgeleef selfs nog voor dit geskryf is. 'n Persoon wat die Here ken, luister as iemand hom op sy foute wys. Hy neem dit ernstig op en dink daaroor na. 'n Dom mens kan jy slaan en slaan, maar hy hou aan om verkeerd te doen. Verwar, luister na die regwysing van die lewe sal by wyse tuis wees. Baie van ons dink dit is genoeg om met regwysing in stilte met 'n hang in 'n kop en min woorde te vat. Min van ons is bly wanneer ons op ons foute gewys word en nog minder van ons sien God se hand daarin wanneer ons oor die vingers getik word. Dis nie dikwels da wat ons die persoon sal bedank wat genoeg vir ons omgegee het om ons te reg te wys en ons in ons spore te stuit nie. Maar dis wat Dawid gedoen het. Wat Nabal betref, uitspoedig daarna tot sy einde gekom. Terwyl Abigail besig was om sy lewe te red, was hy by die huis besig om 'n partytjie te hou. Teen tydd het sy by die huis kom, was hy dronk. Die volgende oggend vertel sy hom hoe naby aan sy einde hy gekom het met sy lawaai hoe ampertjies hy uitgerooi was. Die nis is van hom so ontstellend dat hy hartaanval kry en hy het letterlik soos 'n klop geword. Dit word vertaal deur party vertalings as hy het in 'n koma ingegaan. Tien dae later, hy nog 'n aanval, beleef en as hy dood. Dawid reageer op hierdie nis deur vir God dankie te sê dat hy hom daarvan weerhou het om self met Nabal af te reken. Maar het God wel met Nabal afgereken het op sy eie tyd. Mense verwagte dat aan die einde van die storie moet wees, maar daar was nog 'n losdraad wat vasgeknoop moes word. Na Nabal se dood was Abigail 'n enkelvrou. Dawid het besef watter fantastiese vrou sy was en hy stuur sy handlanger vir Marta vra om sy vrou te word. Onthou, hy was al klaar getroud, maar poligamie was nik snaaks onder die konings van Israel nie. Sy het opgestaan, met haar gesig in die grond gebuig en gesê Ek is bereid om sy slaafin te wees en vir hom slawe werk te doen. Abigail het trou gerit gemaak en op 'n donkie geklim. Haar vyf diensmeisies was by haar. Sy het saam met Dawid se mense gegaan en met hom getrou. Dit klink omtrent na 'n fee verhaal aan die einde van hierdie vreemde hoofstuk in Dawid se lewe. Abigail draai uit as die beste vrou wat Dawid ooit gehad het. As mens terugkyk, kan 'n mens sien dat God 'n gevaarlike assosiasie ontlont het wees 'n godvreesende vrou wat oortuig was dat dit beter was om vir God se tydsberekening en oordeel te wag. Dawid het gewag en God het geoordeel. Dit gemaak dat Dawid uiteindelik met Abigail getroud is. Soms leer mys dit hierdie vreemde verhaal. Ten minste twee waarhede staan uit wat ons kan bedink. Eerstens, rysters oorwinnings wen nie vandag se geveg nie. Hoe vinnig is Dawid nie verteer deur sy woede nie. Hoe maklik kan dieselfde ding net met ons gebeur nie. Jy mag dalk gister die geveg gewen het en dit vandag verloor. Of jy kon vandag geduld gewenbaar het, maar môre verskree weer jou kinders. Is dit nie 'n speel van die lewe nie? Ons mag dalk oorwin in oomblikke van geweldige versoekings, maar dan verloor ons 'n klein skermmitseling net die volgende dag. Daar was dit gebeur dat Saul hom wou doodmaak dis was hy nie verbaas toe Saul hom gejag het nie. Hy het baie tyd op hande gehad om met sy eie woede en frustrasie te werk. Sy so was reg tot die oomblik gekom het. Daar het hy genad aan die grot bewys omdat hy alles mooi deurgedink het voor die tyd en klaar besluit het om nie sy hand op te lig teen die gesealfde van die Here nie, selfs nog voor Saul by die grot ingestap het. Dieselfde beginsel verduidelik sy reaksie teenoor Nabal. Hy het ander rede gehad om beter te verwag vanaf Nabal. En was daarom onkant gevang deur Nabal se verhande woorde van verwerping. En omdat hy nie voorbereid was daarvoor nie, het hy in woede gereageer. Miskien is dit 'n les vir elkeen van ons: wees wakker op jou hoede, sê die Here. Dis die natuur van alle geestelike oorlogvoering. In die oomblik van grootse triomf mag ons dalk struikel en val. Wanneer ons 'n groot krisis in die ooste staar en maak ons gewoonlik staat op al ons reserve om ons deur dit te kry. Ons bid, ons soek die Here, ons lees sy woord, ons maak staat op ons vriende. Ons weet dat ons op die Here moet vertrou, anders gaan ons nie hier deurkom nie. Maar wanneer daar 'n klein uitdaging kom, iets soos 'n alledaagse irritasie, dan is ons minder voorberei daarop en gaan ons die geveg in ongewapen. Dis wanneer ons tot 'n val kom. Jou duivel is 'n slim kaland wat ons swak plekke ken. As jy weet wat jou swak plek is, sal jy ekstra moeite doen om dit te beskerm. Die duivel weet dat na 'n groot oorwinning Ons geneig is om ons waaksaamheid te laat verslap. Dieselfde het met Elia gebeur. Op Karmel was hierdie profet se vuur intens en hy het honderde valprofete uitgeroei. Hy het lank afstand gehardloop. Hy was die onderwerp van almal se bespreking, 'n geloofsheld wat God se vuur uit die hemel af geroep het. Maar toe Isibael van hom boodskap stuur dat sy dopje geklink is, het hy bang geword. Hy het gevlug vir sy lewe en uiteindelik plat geslaan onder 'n bos beland. Hy was nie waaksaam en voorbereid op daardie een klein terugslag nie en dit het hom onkant gevang. Dit verklaar hoekom jy dikwels groot Christene sien, die soort mense wat op die brandstapel vir Jesus sou sterf, maar wat dan val tydens die alledaagse druk van die lewe. Hulle is goeie mense, want ook hulle het meer kan verloor as hulle God afgetrap word. Die waarskuwing van 1 Korintiërs is ook vir ons. Wees daarom geestelik wakker. As jy gerus begin word en dink dat niks jou geestelik van stryk kan bring nie, val jy miskien juis in die kloue van versoekings en sonde. Nou praat ek nie van buitengewone versoekings nie. Waar bevind jy jouself vandag? Opgewonde na 'n groot oorwinning of platgeslaan omdat jy nie daardie hou van die vyand sien kom het nie? Wat gaan jy daaruit leer? Failing is not a disgrace unless you make it the last chapter of your book. Winners are not people who never fail, but people who never quit. Tweedens wraak is verdwaas. Dawid mes hierdie les amper kies op die harde manier leer. Hy was nou nie juis 'n heilige nie, maar as dit nie vir die ingryping van Abigail was nie sou hy 'n fout gemaak het wat sy toekoms sou beïnvloed het. En wraak werk nooit uit op die manier wat jy dit verwag nie. Ons noem wraak soet, maar eintlik is dit bitter. Ons sê dat ons gelyk gaan breek met ons opponent deur oog vir oog, tand vir tand en hou vir hou. Ons sê dat ons iemand gaan terugkry of vir iemand 'n dosis van sy eie medisyne gaan gee. Maar is steeds verkeerd. In die eerste plek kan ons nooit seker wees dat ons straf ooit regverdig sal wees nie. Omdat ons nie al die feite ken nie, kan ons dalk te erg reageer of te lag wanneer ons wraak neem, gryp ons God se autoriteit uit sy hande in, blokkeer ons God se werk in iemand anders se lewe. Of ons moet God toelaat om dit te doen, of ons moet dit self doen. God is egter baie beter met wraak neem as ons. God is baie groter en in beheer van daardie ouse wêreld. Los dit maar vir hom. Ons werk is om vriendelik te wees, die ander wang te draai, die tweede myl te loop as vyande lief te hê, te bid vir hulle wat ons vervolg en om warmkoele te hoof op die koppe van diegene wat ons haat. Deur hulle goed te behandel, oortuig ons optrede hulle van sonde op 'n manier wat harde woorde nooit sou kon doen nie. Ons sien hoe Jesus sy laksmanne vergewe het en vir hulle gesterf het, sodat hulle vrygespreek kon word. Hy het hulle wat hom so gehaat het, liefgehad kan hy dalk dieselfde van my verwag? Ons sien ook iets van die evangelie in hierdie storie. Daar word verteenwoordig die menslike ras wat reageer uit woede en wraak in volle vaart op pad in die verderf. Abigail verteenwoordig Jesus wat dit op homself neem om die inisiatief te neem in te gryp in ons wêreld en ons te keer voor ons osself verdoem. Jesus staan in die pad, bring ons tot stilstand en sê dan: "Kyk wat het ek om vir jou te gee?" Ek gee my lewe vir jou. Met sy dood aan die kruis het hy die oordeel van God vir ewig weggedraai. Sy selfopofferende liefde was genoeg om God se regverdige oordeel te bevredig. En dit skep die basis waardeur ons ook vergeef kan word. God het die dood van sy seun aanvaar, dis aanvaar hy elke sondaar wat op hom vertrou. Dit beteken dat as jy nog nie in Jesus vasgeloop het nie, hy vandag aan die pad staan reg voor jou. Hy is hier. Of jy hom kan sien of nie. Hy staan met sy hand uitgestrek, roep jou op om die huidige paadjie waarop jy is te bevraagteken. Hy wil hê dat jy moet wegdraai van jou sonde. In Hom moet vertrou as jou Here en Redder. Hierdie is jou oomblik om in Hom te glo. As jy die geringste begeerte het om gered te word, as jy 'n nuwe lewe wil hê, as jy vergeef wil word, kan jy weet dat God besig is om jou te roep. Hy vra jou om op te hou wat jy tans besig is om te doen en om te draai na hom. Fokus op die seën van God. Vertrou hom alleen. Dan is daar party van ons wat in die tempel van ons harte 'n kamer gemaak het wat toegesluit is vir die Heilige Gees. Dis 'n private plek, 'n stoorkamer vir al ons haat en wraakgedagtes. Dis 'n donker kamer wat gevul is met pyn en woede uit die verlede en ons hou dit geslote vir ander want ons wil nie hê ander moet daarvan weet nie. Miskien gee ons selfs voor Daarie kamer nie bestaan nie. Dis 'n kamer wat God nie sal ingaan sonder jou toestemming nie. Dit is moontlik dat jy daardie kamer gereeld besoek en al jou haat en bitterheid voed en aandag aan gee. Daardie begeerte om iemand wat jou seer gemaak het, terughter kry, op nuut af te stof. Ou koeie het die sloote grawe. Jy mag self voel, maar ek is geregverdig om te doen. Hy of sy het my so seer gemaak. Ja, nee. Maar hoe kan jy verwag dat God se Heilige Gees in jou lewe moet werk as jy 'n lewe het wat gevul is met woede? Hoe kan jy God se seën verwag as jy heeltyd net wil wraak neem en haat aanblaas? As jy ooit deur God gebruik wil word, as jy ooit wil sien hoe jou lewe verander, dan moet jy daardie deur oopmaak vir hom. Want jy hou die setsels vas. Ek kan dit nie vir jou oopmaak nie en God sal jou ook nie forceer nie. Hy wag vir jou toestemming om ingenooi te word. Openbaring 3:20 staan daar: "Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand by stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom die feesmaal hou en hy saam met my." Niemand is meer miserabel as die persoon wat in die geheim haat gedagtes vertroetel en wens vir 'n oomblik van wraak waar hy iemand kan terugkry nie. Niemand is gelukkiger as die persoon wat uiteindelik die deur oopsluit nie en die Heilige Gees innooi om daardie haat te kom verander na liefde nie. Die oomblik as jy God sou toelaat, begin die genesing aan die binnekant. In plaas van haat sal jy dan liefde vind, in plaas van bitterheid goedheid. In plaas van wraakgedagtes koester sal jy kan vergewe. As dit dalk jou lewe beskryf, sê God vir jou, maak oop jou deur en laat my gees inkom. Ek wil jou graag genees. Ek het 'n beter pad vir jou in gedagte. Dankie Here dat ek u kan vertrou om my lewe te verander. Ek maak die deur van my hart oop vir u. Ek wil nie langer vaslou in wraak en woede en onvergewensgesindheid nie. Ek wil nie vir die duiwel 'n vasstra plek gee nie. Ek wil vry wees. Vul my met u liefde en lei my op u pad. Help my om my gees te beutel en waaksaam te wees sodat ek nie onkant gevang word nie. Amen.